die see, 'n woonstel, op die balkon 'n skrywer. Die skrywer kyk na die blou buitelyn van 'n man wat hom op die plaveisel onder doodgeval het. Dwing dan sy blik weg en kyk voor die flikkerende vroeë môre see. Dit is vir hom asof 'n vreemder wordende wêreld die woonstel teen die see vasdruk tot dit 'n eiland word. Die skrywer wag op 'n besoeker. Hy weet sy's gestuur. Sy uitgewer het lank genoeg gepleit om 'n nuwe werk uit die pen wat voor in die kasregisters laat klink uit. Sy is 'n troefkaart. Die vrou waai soos 'n stormsterk suidooster by die woonstel in. Die skrywer gooi wil. Hy skerm. Hy vlug. Maar kom stelselmatig agter sy enigste verweer is 'n verhaal. Hy vertel wat dit is wat die donker kolk in hom uitgeruk het. En al vertellende herleef in hom 'n ander verhaal. Die verhaal van 'n jong man se ontdekking van die groot, groot onbekende. Al vertellende word die verstokte skrywer se skermutseling 'n dans. Uiteindelik waal sy weer met die misse. En dis noodwendig die lewe dood dans. Die dans van die menslike bestaan.